Goeiemôre almal. En baie dankie weer eens vir die wonderlike geleentheid om hier te kan wees in die oggend saam met julle om net so stil te word voor ons Here Jesus Christus en te kan luister na dit wat hy vir ons weer eens met ons wil leer in die oggend en met ons wil deel. Kom ons buig ons hoof van gebed voor ons begin. Vader, ons dankie vir die wonderlike liefde en geweldige groot genade, Heer. Begeerte wat u weer eens in ons harte geplant het en geplaas het, die brandende begeerte om hier te kan wees in die oggend. Here, sodat ons u woord deelagtig kan word. Sodat ons kan stil word voor u, Here, en daarom bid en vra ons ook nou dat die wêreld daar buite uitgeskakel sal word. Al die probleme en die dinge waarmee ons daagliks so worstel, Here, laat dit vir ons sal stil word en dat ons nou net gefokus sal wees op u. Die woord in die oggend, dit wat u vir ons wil sê, Here, dat u tot ons sal spreek, dat u ons ook die verligting van die verstand sal gee in die oggend, Here, dat ons mag weet, dat die Heilige Gees ons daarin sal help ook, Here, die woord vir ons sal oopbreek, sodat ons dit mag verstaan, Here, dat u ons tyd saam sal seën, vra ons in die oggend, Here, seën ons in Christus Jesus naam, amen. Nou, ek gaan die Bybel so oopmaak, en ons gaan weer luister in die oggend na skrifgedeelte uit die boek van Johannes hoofstuk 1. Ek wil vir julle lees vanoggend uit vanaf vers 43 tot 51. Maar die teksgedeelte van ons boodskap is uit Johannes 1 verse 6 tot 8. Die tema vir ons boodskap in die oggend is die seëning om te glo. Die seëning om te glo. Johannes 1 vanaf vers 43 tot met vers 52. Kom ons lees dit saam. En hy het hom na Jesus gelei. Toe kyk Jesus hom aan en sê, jy is Simon, die seun van Jona. Jy sal genoem word Sefas, wat vertaal word Petrus. Die volgende dag wou Jesus na Galilea vertrek. En hy het Filippus gekry en vir hom gesê, volg my. En Filippus was van Bethsaida, uit die stad van Andreas en Petrus. Filippus het Nathanael gekry en vir hom gesê, ons het hom gevind, van wie Moses in die wet en ook die profete geskryf het, Jesus, die seun van Josef van Nazaret. En Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nazaret iets goeds wees? Filippus antwoord hom, kom kyk. Daarop sien Jesus Nathanael na hom toe kom en sê vir hom, hier is waarlik 'n Israeliet in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael sê vir hom, waarvandaan ken jy my? Jesus antwoord en sê vir hom, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die vyeboom was, het ek jou gesien. Nathanael antwoord en sê vir hom, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Jesus antwoord en sê vir hom, glo jy, omdat ek vir jou gesê het, ek het jou onder die vyeboom gesien, jy sal groter dinge sien as dit. En hy sê vir hom, voorwaar ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopen sien en die engele van God opklim en neerdaal op die seun van die mens. Ons lees nou verse 6 en tot met vers 8, wat sê daar was 'n man van God gestuur, wie sy naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Mag die Here ons waarlik seën ook deur hierdie skrifgedeelte en wanneer ons net stil word voor sy troon van genade in hierdie oggend. Die apostel Johannes kom en hy verklaar dat dit wat hom gemotiveer het om die vierde evangelie te skryf was sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Hierdie skrifgedeelte is Johannes 20 vers 31. Sien julle hoe kom Johannes hier geskryf het? So kom Johannes so geweldig gebruik maak van voorbeeld. Hy noem Johannes die Doper en hy noem sy bediening. Die wat gekom het. Die wat gekom het en vooruit gegaan het om die evangelie te verkondig.
Evangelie van wat? Evangelie van redding. Jy weet, die Here Jesus Christus het gekom en hy het ons kom red van uitsonde. Hy het ons nie kom red deur sonde. Hy kom en hy red ons van uitsonde. Ons het nou al so die teendeel gesien. Ons sien dit nou met hierdie groot herrie wat plaasgevind het rondom die Olimpiese Spele, ne? Die laaste avondmaal wat daar uitgebeeld is en die geweldige poging en die aanslag weer eens van die Satan op die Christendom. En dan kan ons in hierdie oggend net kom en ek kan kom en ek kan net vir die Here sê dankie Here, dankie dat U aan ons die vyand bekend maak. Want dis wat hy doen. Hy maak aan ons die vyand bekend. Maar hier kom die Satan en hy kom in hierdie met die laaste avondmaal van die Here Jesus Christus en hy probeer om dit heeltemal te ontwrig en hy probeer iets sondigs daarvan te maak. En hy probeer hierdie beeld na die wêreld toe uit te dra, dat jy kan gered word wat? Deur sonde? Nee. Nee. Heer Jesus Christus kom en hy red ons van uit sonde. Nie deur sonde. En dis hierdie geweldige groot boodskap ook van Johannes die Doper, wat hy gekom het en wat hy vir ons gebring het. En Johannes skryf, sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God. En dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. En hy beskryf die doel van die bediening van Johannes die Doper. Johannes 1 vers 7. Wat sê dit? Sodat almal deur hom sou glo. Sodat almal deur hom sou glo. En daardeur verlossing kan kry van hulle sondes. Die skrywer van die boek Hebreërs verklaar dat geloof absoluut essensieel is om God te plesier en om die ryke belonings te kan ervaar wat slegs van God afkomstig is. Hy skryf, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy het tot God gegaan, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Hebreërs 11 en vers 6. Geliefdes, om in Jesus te glo, beteken dat ons hom aanvaar. En laat ons dan alles, elke ding aanvaar, wat God oor sy seun sê. Om werklik in Jesus te glo, is om ook te wees vir sy lering, en die opdragte, en om dan daarop te reageer, om daarop te respond, om iets daadwerkliks te kan doen. Dit is om saam te stem, en dan saam met Jesus in die wêreld te werk. Want dis wat hy van ons wil hê. Ryke seëning kom na die wat werklik in Jesus Christus glo. Deur in Jesus te glo word ons kinders van God. Jy weet, meeste van die Here Jesus Christus se voorgangers het hulle self absoluut totaal en al beroof van die groot voorreg om ware seuns en dogters van God te word. Johannes skryf dit vir ons. Hoofstuk 1 vers 11. Hy sê, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Hulle het hom verwerp. Die wat Jesus erken het en dan positief teenoor hom reageer as hulle verlosser, het die voorreg om kinders van God te word. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo. Ons word kinders van God deur geloof. Deur geloof in die Seun, die Here Jesus Christus. En dit is wat Johannes die Doper kom tentoonstel. Dis wat hy die mense kom wys. Dis die leiding wat hy gegee het. Maar hy was ook so duidelik daaromtrent. Hy het gesê, ek is nie die lig. Ek is nie die lig. Maar ek het gekom om van die lig te getuig. Galasiërs 3 en vers 6. Galasiërs 3 vers 6. Net soos Abraham in God geglo het en dit hom en dit is hom tot geregtigheid gerekend. Geloof. En dan weer eens skryf Johannes vir ons in hoofstuk 3 vers 14 tot 16. Hy sê en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word. Sodat elkeen wat hom glo nie verlore mag gaan,
maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die geloof wat 'n volle oorgawe aan Jesus Christus maak, is dieselfde geloof wat ons in verhouding plaas as kinders van God, die Vader. Ons word sy kinders. Daai geloof, die doop, kerklidmaatskap, jou bediening en 'n lewe van geestelike groei kom alles na vore as die resultaat van die basiese verhouding wat ontstaan het deur geloof in Jesus Christus as die Seun van God. Dit is die boodskap van Johannes die Doper. Deur te glo in Jesus ontwyk ons die dood wat sonde vir ons bring. Want die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van God is ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Romeine 6 vers 23. God het woorde van waarskuwing gespreek reg aan die begin van die geskiedenis van die mensdom aangaande die eet van die verbode vrug. Genesis 2 vers 16 en 17. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê van al die bome van die tuin mag jy vry eet. Maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. En die mens het gesterwe, geestelik het ons allemaal gesterwe. En ons sien dit al hoe meer en meer. Ons sien hoe blatant die wêreld word met die uitbeelding van sonde. Blatant. Daar is nie meer ontzag vir God en sy woord nie. Daarom het jy vat geëet en geestelik gesterwe. Hulle het hulle self van hulle lewe saam met God beroof en hulle gemeenskap met God het geëindig. Van daardie dag af tot nou toe leef die mensdom onder die vonnis van 'n geestelike dood totdat die nuwe geboorte plaasvind wat aan ons die geskenk van die ewige lewe gee. En so lief het God die wêreld gehad. Dit is die enige gebore seun gegee sodat elkeen wat glo nie verlore sal gaan maar die ewige lewe sal hê. Seker een van ons mees gunsteling verse in die Bybel. Een wat ons gereeld quoteer. Maar voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Johannes 5 vers 24. Deur te glo in Jesus as die een wat God gestuur het om ons verlosser te wees, herwin ons weer die lewe van God wat verlore gegaan het as gevolg van die sonde. En dis die boodskap van Johannes dat ons die dood oorwin het. Deur te glo in Jesus ontvang ons die kwytskelding van die oordeel van die sonde. En weg van die vrede ken hulle nie. Daar is geen vrees van God vir hulle oor nie. Romeine 3, 17 en 18. Geliefdes, weet julle, God neem geen plesier uit die dood van die godlose. Hy het geen welbehaag daarin. Die gevolge wat sonde oor die mensdom gebring het, breek die hart van God. En die Bybel is die aantekening van God se aktiwiteit van verlossing, wat die verwydering van die oordeel van sonde en die herstel van lewe en die gemeenskap wat verlore gegaan het in die tuin van Eden weer met die mens te herstel. Johannes verklaar dat God nie Jesus na die wêreld gestuur het om die wêreld te veroordeel, maar die wêreld deur hom gered mag word. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Johannes 3:17. Hy bevestig ook dat die wat hulle geloof in Jesus Christus plaas as hulle verlosser, die verwydering van die oordeel ervaar. En dit beteken dat hulle die seëning van die aanvaarding as die familie van God ontvang. Hierdie Johannes 3 vers 18. Hy wat aan hom glo, word nie veroordeel nie. Maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. Hierdie wonderlike verse in die Bybel verklaar dat God eerder vir ons is as wat hy teen ons is. God is meer daartoe genee om ons genadig te wees en ons te vergewe
as wat hy ons wil oordeel en veroordeel, wanneer ons aan sy seun Jesus Christus toe gaan in geloof. Baie mense het negatiewe gevoelens teenoor God. Maar weet jy, wanneer ons stil moet staan en ons hierdie gevoelens gaan analiseer, dan ontdek hulle baie mal dat die resultaat daarvan hulle eie skuldige gewete is. God wil ons eerder aanvaar in plaas daarvan om ons te verwerp. Deur die Here Jesus Christus kan ons vreugde ervaar van God se aanvaarding. Dis die boodskap van Johannes. Se aanvaarding. Deur geloof in Jesus kry ons die vergunning van God se volle openbaarmaking van hom. Jesus Christus self openbaar hom aan ons. Johannes 1 vers 51. Jesus antwoord en sê vir hom, glo jy omdat ek vir jou gesê het, ek jou onder die pruiboom sien. Hy sê, jy sal groter dinge sien as dit. Jy sal groter dinge sien as dit. Die evangelie van Johannes begin met die verklaring dat Jesus Christus die lewende woord van God is, wat nou die wêreld gekom het, om die stem van God te wees. Om met ons te praat oor sy liefde, sy karakter en sy doel vir ons. Die skrywer van die boek van die Hebreërs verklaar dat Jesus Christus God se finale openbaring van homself aan die mensdom is. So in die begin was die woord. En die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Hoofstuk 1 vers 1 tot 3. In Johannes 1 vers 51 maak Jesus 'n verbasende bewering. Op so 'n manier dat ons dit vandag kan verstaan. Hy sê, glo jy omdat ek vir jou gesê het, ek het jou onder die vyeboom gesien. Jy sal groter dinge sien as dit. Wat het Christus vir jou gesê? Waar het hy jou gesien? Het hy aan jou groter dinge geopenbaar? As waar hy jou gesien sit het, onder die vyeboom? Hy maak die bewering dat hy die weg is waardeur God afkom na ons toe en waardeur ons kan opgaan na God toe om saam met hom te wees. En jy weet, om dit wat Jesus gesê het reg te verstaan, moet ons bekend wees met die droom van Jakob wat hy by Bethel gehad het, waaraan hy 'n leer gesien het waarvan die punt van die leer aan die hemel geraak het. En die engel van God gesien teen die leer op en af beweeg terwyl God aan die boopunt van die leer gestaan. God van Abraham en Isaac het homself aan Jakob geopenbaar in sy droom. God het hom verskyn met beloftes en het Jakob bemoedig. Jakob het daardie ondervinding wat hy gehad het beskryf as die huis van God en die poort na die hemel. In Genesis 28. Jy weet, is een ding om die teenwoordigheid van God te ervaar in die sterre hemel bokant ons, of in die skoonheid van die natuur rondom ons. Maar dit is iets heeltemal anders om God persoonlik te leer ken deur geloof en getrouheid aan Jesus Christus. En ons sien hom. Ons sien hom oral om ons. Maar soveel beter om hom te ervaar, persoonlik te ervaar. Soos Johannes. Soos Johannes die Doper. Ons het nodig om te glo in Jesus Christus as die Seun van God. Ons het nodig om in hom te glo vir wie hy is en wat hy bereik het. En vir dit wat hy vandag in jou lewe kan doen. Dit is deur geloof in hom as die Christus van God wat ons die vrede van God kan ervaar. Dis omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Romeine 5 vers 1. Ons ondervind nie hierdie groot seëninge van geloof oor ons menslike kontakte of oor al die kennis wat ons by mekaar gemaak het. Ons ontvang nie al hierdie seëninge oor die groot hoeveelheid geld wat ons besit of al die sukses wat ons behaal het. Ons ontvang hierdie groot seëninge deur te glo in Jesus Christus as die Seun van God wat gekom het om ons verlosser te wees. Deur te glo in Jesus vind ons die weg na die Vader.
Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En dit is die boodskap van Johannes. Hy het op 'n getuienis gekom om van die lig te getuig. Soos almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie. Maar hy moes van die lig getuig. Johannes het die seëning daarvan ervaar. En nou ons ook. En as Johannes nie gereageer het nie, dan sou God iemand anders gebruik het. Maar hy sou iemand gestuur het om van die lig te getuig. En as jy nie gaan reageer nie, dan gaan God iemand anders gebruik. En dan gaan jy ontbreek aan die wonderlike vrede en die seëning van God die Vader. Heer Jesus Christus. Hy wil jou gebruik. Hy wil vir my gebruik in sy koninkryk. Hy wil ons gebruik as die ligdraers. Ek is nie die lig nie. Jy is nie die lig nie. Maar ons moet getuig van die lig. Ons moet die sout wees. Die lig wees. Sodat ons die evangelie, die woord van God, kan versprei in die wêreld. Daar is so'n geweldige groot nood. En ons sien dit al hoe meer en meer. Word meer in ons bekend gemaakt, dagelijks. Platant uitgebeeld. Op televisie. Media. God wil jou gebruik. Hy wil ons gebruik so dat ons die waarheid kan uitdra naar buiten toe. So dat daardoor ons redding kan ontvang, verlos kan word. Verlos kan word vanuit sonde. Wat ons so vast hou. Heer, ons dankie vir die woorde. Dankie dat u ons gebruik as die ligdraers. As die sout van die aarde. Maar as die sout laf word, waarmee sal het gesout word? Help ons Heer, so dat ons nie ons lig sal verberg nie, Heer. Maar het sal skyn. Ons weet die lig is daar om die duisternis te verdryf, Here. En die duisternis kan nie staan voor die lig nie. Sien ek by Johannes die Doper, hoe die duisternis gewyk het, gevlug het. En selfs al was hy onthoof, het dit nie die lig gestop nie. Het nog steeds uitgegaan, kan het nie gestop word nie, en daarvoor eer ons. En in die oogend, Heere, kan ons u dank, ons kan vir u sê dankie, dankie dat u die vijand in die wereld aan ons bekend maak, dat u dit aan ons openbaar, so dat ons dit kan sien. Maar mag ons nie daarvan al wegvlug nie, Heere, maar sal ons met moed en durf voor en toe beweeg, Heere. Elke oomblik wat ons het, elke geleentheid wat ons kry om te kan getuig van die liefde, van die reddende genade, van die Seun, die Here Jesus Christus. Dankie Here dat jy gekom het. Dankie dat jy gelei het. Dankie dat jy aan ons die weg bekend gemaak het. Ons eer U daar. In die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus.